Om 'n ekstraal te laat neem. Ek moet vandag 'n ekstraal laat neem. 'N ekstraal is 'n foto van die binnenkant van my liggaam. Ek moet sit en wag. Terwyl ek wag, kan ek 'n boek lees, op my selfoon speel of met iemand gesels wat saam met my gekom het. 'N slim hospitaalwerker kom haal my om my ekstraal te laat neem. Die slim hospitaalwerker verduidelik vir my wat ek moet doen. Partykeer kan die klere wat ek aan het die foto opmors en moet ek eerder spesiale klere aantrek om die ekstraal te laat neem. Die ekstraalkamer het groot masjiene en 'n bed. Hierdie masjiene word gebruik om foto's van die binnenkant van my lyf te neem. Ek moet stil sit, staan of lê, terwyl die slim persoon die masjien beweeg om 'n perfekte foto te neem. Ek mag vra vir 'n breek. Die hospitaalwerker verlaat die vertrek en neem my foto. Ek moet baie stil sit om die perfekte foto te neem. Dit gebeur baie vinnig. Die hospitaalwerker kom terug. Ek moet dalk nog 'n foto laat neem. Hulle kan my dalk vra om op 'n ander manier te sit, staan of lê. Maar dit is oukei. Ek moet net luister en stilhou. Ek is klaar. Ek mag weer my klere aantrek en ons moet dalk vir die ekstraale gaan wag. Ek moet versigtig vir my naam luister en my ekstraale gaan haal wanneer hulle gereed is. Nou kan ons huis toe gaan.